Goeiedag geliefdes. Pastoor Callie van Heeren van die JC RMTS familie Wolmaransstad. Ek hoop jy het 'n wonderlike dag. Ek wil net vinnig praat oor nederigheid. Dit wat ons almal tekort skiet. Nederigheid. Die beloning vir nederigheid en ontzag vir die Here is rykdom, eer en lewe. Wie homself gering ag soos hierdie kindjie, hy is die belangrikste in die koninkryk van die hemel. Daarom, omdat julle God se uitverkore, heilige en geliefdes is, beklee julle self met insig, meelewe, goedheid, nederigheid, sagmoedigheid en geduld. God werk anders as ons mense. Vir hom is daar die arm vrou of man wat in nederige omstandighede bly, baie belangrik. Geliefdes, ja, dis iets wat ons almal tekort skiet, is om nederig te wees. Kom ons wees nederig voor die Vader, die Almagtige Vader. Kom ons wees nederig en help mekaar. Wees geduldig teenoor mekaar. Help mekaar. Want eer en lewe vir jou is op die spel, as jy nederig is. Om met klein dingetjies te doen nie werklik in die lewe, deur nederigheid gaan vir jou baie, baie kroon in die lewe gee. En dit sal na jou toe terugkom. Veelvoudig. Ons dank en loof ons Vader dat hy hierdie in die woord gesit het, laat skrywe het. Ek vra vir u asseblief, kom ons wees nederig en geduldig, sagmoedig teenoor mekaar. Seënwense van my af. My nommer is 0649639801. Totdat ons weer praat. Totsiens.